Ek het die volgende versoek gekry van Martie af en sy dra dit op aan haar man Tinus. Nou ek moet nou net om verskoning vra vir hierdie voel. Harry is aan die gesels en ek moet nou stil bly dat hy kan gesing kry. Maar ek gaan hom nie sy sin gee nie. Ek hoop julle kan iets uitmaak. Ek hoop teen die einde van hierdie video, as ek hom nou terugspeel, kan ek iets hoor wat uit my mond uitkom en nie net syne nie. Maar, gaan hy, Martie, speciaal vir jou, opgedra aan jou man, Tinus. Jou boodskap is sê, ek versoek aan my man, Tinus, dankie vir alles en nog meer, lief jou stikkend, en dan jy gevra dat ek vir hom, you're my best friend, sal sê. Geniet hom, speciaal vir jou, Martie. You placed gold on my finger. You brought love like I've never known. You gave life to our children. Speciaal vir jou, Martie en Tinus, en ek vra weer om verskoning vir Peekaboo langs my. Lekker aand verder.